As jy gaan opgooi, doen dit in die pot. Ek verkies my lakens half sonder die reuk van kots. Ek vind dit slaap gemakliker so. Dankie. Maar ek dink ek's okay. Nie die eerste keer dat 'n man nie kan reg bly in my bed nie. So erge teleurstelling vir my sê. Aha. Sit die natwaslap op. Wat doen jy? Ek wag vir jou om te strip. Ek het jou huis toe gebring en jou versorg, so ek figure die minste wat jy kan doen is om my toe te laat om myself 'n bietjie te geniet. Nou draai om. Nee, idiot. Ek mag dalk lonely wees, maar ek is nie totaal nog desperaat nie. Ek besit nie 'n bank nie, so ek en jy slaap albei hier. Jan. My naam is Jan. Ek weet. Ek het julle 'n paar keer by die bar gesien. Jy het uitgehang met daai Marisa chick. Jy ken vir Marisa. Almal ken vir Marisa. Bietjie van 'n losie en daai. Sorry, is sy een van jou goeie vriende? Nee. Sy was tot gister nog my girlfriend. Ja. Nog hulle oop verhouding gehad. Nogal moeilik progressief. Nee, eintlik nie. Sy was die progressiewe een. Nee, ek was die blinde een. Jy is seker beter af. Dis wat almal sê. Verander nie hoe ek voel nie. Wat? Naat en klammerig. Huh? Sorry, ek sal op die grond lê. Nie stupid wees nie. Trek het jou hemp en kom lê maar weer. Wat is jou naam? Sinead. Angela. So sê my, wat sê die moeite waard? Wat bedoel jy? Wel, gewoonlik gaan drink ouens sê sy's moerse saam met hulle buddies. Jy het jouself siek gedrink en het lyk of iemand jou hond geskiet het. Ek was lief vir haar. Of liewers. Die idee van haar wat ek in my kop gehad het. Jep. Dis 'n kakke. Nogal. Was jy al ooit lief vir iemand? Jy weet so erg so dat jy siek gevoel het toe dit verby was. Ja. Eenmaal. Maar jy dink seker nie gaan dit discuss met jou nie. Ek is stupid om so aan te gaan daaroor. Ek sal seker oor dit kom. Kyk. Wat met jou gebeur het is 'n terrible ding. En jy's reg. Jy gaan seker daaroor kom. Hoopelik eendag ontmoet jy 'n nice girl en jou ex. Maar hoopelik ontmoet sy eendag iemand wat daai freaky hond posisie van haar kan handle. Weet jy daarvan? Kom al weer daarvan. Het jy ooit... Nee. Ek is gelukkig die crouching poodle hierdie lessie manoeuvre gespaar. Shame. Ek kon doen met paar tips. Regtig? Nee, stupid. Nou lep jy sy nou my vas. Ek vir die minste wat ek kan kry uit hierdie situasie uit 'n bietjie lepel lê. Dinge werk selde uit soos ons verwag. En miskien is dit 'n goeie ding.
doen, hè? Ja. Thanks. Sure. Dan ga ik om de tip volgende keer als je boord te komen. Misschien voor elke flop is dat toch een reden. En voor elke reden een flop wat wacht. Mens kan maar net aan het proberen. Want op die eind van die dag komt alles uit. En die was.